Ek is Hannes Snyman van Tala Healthcare en ook van Castle Walk and Castle Reach Apteke. En dan kan julle nou deesdae al hierdie produkte vir my koop daar op Tyke laat ook onder die Mega range. So gaan kyk 'n bietjie en gaan koop. Ek wil julle meer vertel van Megajoints. Megajoints is 'n produk wat daai gewrigte opbou. So die gewrigte wat seer is en styf is, het hierdie produk die antwoord, want hy bevat eierdop membraan ekstrak. Eierdop membraan ekstrak kom uit die eier uit, die hoender eiertjies soos ons dit ken. Tussen die doppie en tussen die hoender eier is daar 'n klein vliesie, baie dun vliesie. En daai vliesie is baie ryk aan kollageen en 'n klomp aminosure. Nou dit bou gewrigte. Net soos wat ons weet, die beenmeel wat kom uit 'n ou afvalkie wat ons so daar op die plaas geëet het, is mos ryk aan gelatine en kollageen en been. Nou danksy die hoendereier met daai eierdopmembraan ekstrak bou dit gewrigte op. So 1 kapsule, 1 tot 2 kapsules per dag en gebruik dit en jy sal binne 2 tot 3 maande sal mense resultate sien dat die gewrigstyfheid is beter, die kollageen vorm weer en bou weer rondom daai gewrig. En Mega Joints produk wat jy kan gebruik met vrymoedigheid om daai styfheid en die gewrigte wat nou al so 'n bietjie begin seer raak en styf raak om dit te verbeter. So kom kry, gaan koop daar op Tykelaat of kom maak 'n draai by my Castle Walk of Castle Reach Apteek of gaan shop ook op my website, die webwerf by castlewalkpharmacy.com en kry die Mega Joints vir daai gewrigte. So as jy meer as een bottel koop of selfs twee, dan kry jy dit in 'n spesiale prys. Jy koop 'n paar bottels, gebruik dit en gee my asseblief 'n bietjie terugvoer.